Hallo julle. Yes, ek het so 'n bietjie ander nuus. Hierdie video gaan weer oor Siener van Rensburg en die sewe pla wat Engeland tref. Maar onthou wanneer dit Engeland tref, tref dit ook basies Europa. So 'n paar dae gelede. Kom ons sê Vrydag. Vandag is Maandag die 31ste Oktober. Dan kom ons sê Vrydag. Verlede Vrydag het Rusland 'n berig uitgestuur wat sê Engeland is verantwoordelik vir die gaspyplyne wat opgeblaas is in die see. Die Nord Stream 1 en die Nord Stream 2 gaspyplyne. En hy sê die Britse vloot is verantwoordelik daarvoor. Onthou julle, so paar maande gelede het ek 'n video gemaak waar ek gesê dat Engeland vrees 'n aanval deur Rusland. En hierdie is maar net nog 'n verwysing dat hierdie visioene van Siener van Rensburg waarheid is en dat hy 'n ware profeet van God af is. En hierdie goed is nie om ons vrees te gee nie, maar dit is daar sodat ons moet ons self ondersoek en kyk dat ons lewe reg is met God, sodat ons regverdig kan staan voor God in hierdie tyd en nie ons geloof verloor nie. Dit is wat dit beteken. En dis hoekom daai waarskuwings daar is. Onthou dit, dis nie vir vrees nie, maar sodat jy geestelik reg kan staan vir hierdie dag. Sodat jy sterk genoeg kan staan wetende dat Christus is met jou deur alles. Onthou Psalm 23 sê hy: "Al gaan jy in 'n dal van doodskaduwee, sal jy nie vrees nie want God is met jou." En dit is presies wat dit is. Op 29 September 1919 het Siener van Rensburg 'n visioen gehad. In Europa staan 'n winkel, maar daar is nie mense in nie. En daar vlug mense met waans wat rommelry op is na die noorde. In die noordweste van Europa kom baie witrig osse uit en toe die osse wegraak, hardloop die klein Afrika mense wat naak is na die noorde. Dit beteken 'n depressie wat ander rampe na kinderspeletjies sal het lyk, staar die wêreld in die gesig. Niks sal meer waarde hê nie en geld sal daar ook nie wees nie. Dit sal Europa so swaar tref dat Engeland in die proses finansiëel sal ondergaan. Amerika sal ingryp en probeer help, maar dan sal 'n verhongerde swart Afrika op Europa toesak. Jy sien op 'n ander slag het Siener gesê, vorentoe gaan dinge vir Engeland nog baie lelik skeefloop. Ek sien sewe swart wolke in die lug met druppels wat net so begin uitsak. Toe kom 'n man met 'n grys pak klere aan by my en vra of ek die sewe wolke in die lug opgemerk het. Ek sê toe ja, ek sien aan elke oord, oos, wes en suid, twee swart wolke, maar aan die noordekant net een. Toe sê die wese met die grys klere: "Kyk, dit is die sewe rampe wat God oor Engeland gaan uitgiet en wat Engeland sal vernietig." Volgens oom Niklaas het hy op daardie oomblik skielik weer onthou van die Engelse vrou wat met linte opgetooi was. Hy vertel dan verder dat hy, toe hy in 1914 in die gevangenis was by die fort in Johannesburg, hy een nag gesien het hoe dat hy en die rebellieoffisiere saam met hom in 'n put staan. Dit beteken groot moeilikheid. Maar by hulle in die put was daar 'n lang leer en hy Siener staan met sy voet op die eerste sport van die leer. Dit beteken daar sal 'n uitkoms wees van hulle probleem. Terselfdertyd het hy ook gesien hoe die gras in Engeland brand. 'n Burgeroorlog woed daar. Die vlam slaan baie hoog uit. Dit raak weg en die wêreld lyk soos 'n land wat gelyk geëg is. Toe is daar 'n put en die put is 'n houtbond vark Engeland wat in groot ellende verkeer. En hulle staan teen die walle en snoep. Die vark lyk soos een wat nie kan uit nie. Oor die put lê net 'n paar garing boomhoute. Die Britse regering sal pogings aanwend om sy haglike omstandighede vir die res van die wêreld weg te steek. Hy sê die vark is vreeslik honger. Dit wys ook op 'n groot hongersnood wat Engeland in die toekoms gaan tref. Toe hy dit sien,
het hy dadelijk geweet dat hulle groepie daar in die fort en ook die boerevolk nog uit die moeilikhede van die rebellie en die nasleep daarvan gered sal word. Maar by daardie bondvark was daar geen reddingsmiddel nie. En dit het gewys dat Engeland se ondergang akelig gaan wees, ook op die ekonomiese gebied. Ek het gesien hoe die varke oor 'n damwal hardloop, die dam word leeg en dan sit daar 'n groot voël onder op die straatklippe. 'N Klein voeltjie kom toe aangevlieg, maar word byna dadelik deur die grootte ingesluk. Hy het die gesig self as volg verklaar: die damwater is Amerika wat geld aan Engeland gaan leen. En dit is uiteindelik tot die gevolg dat Engeland finansieel gebreek sal word. Onthou mense, hierdie visioene deel ek nie met jou om vrees te saai nie. Dit is daarom jou te waarsku, sodat jy gereed kan staan, sodat jy jouself geestelik kan regkry. Die Bybel sê dat dinge in die laaste dae so erg sal wees, dat mense se harte hulle sal beswyk. So onthou, maak jou saak reg met God. Lees jou Bybel. Moenie laat die wêreld jou mislei nie. Daar is honderde teologiese sieninge, honderde verskille, al ewige gestryery onder mense, oor simpel dinge, oor die wegraping, oor al hierdie goed is daar altyd 'n gestryery. Maar mense, luister mooi vandag. Maak nie saak wat nie, maak jou saak reg. Wees gereed. Wees gereed of daar 'n wegraping gaan wees of nie. Wees gereed. Want as dit nie gebeur nie, dan is jy gereed, dan kan jy nog staande bly in die moeilike tye. Gebeur dit, wat verloor jy? Either way, maak jou saak reg met God, want jy weet nie wat môre bring nie. Lees jou Bybel en staan sterk. Moenie opgee nie, lees jou Bybel. Groei in die leer van Christus. Hoop leens volg. Hoop almal volg wat sê hulle is profete en apostels. Lees jou Bybel, trek aan die wapenrusting van God en bid. Bid, vra God vir wysheid, vra God vir onderskeiding. Groete.